Vaders Haar Digitale Kerk, welkom bij ons, welkom Zuid-Afrika, welkom bij ons op hierdie zondagochtend. Wat een voorrecht is dit voor ons om bij elkaar te komen. Ons kom nie net bij elkaar omdat dit die ding is om te doen op een zondag nie. Ons kom bij elkaar want ons wil kom deel in die vreugde van die liefde van Jezus. Het is so'n groot voorrecht om die getuienisse te hoor wat inkom, die getuienisse van dit wat die Heere bezig is om te doen in die kerk. Ja, jij is die kerk. Dit wat die Heere bezig is om te doen in die kerk, rondom ons, dier die geliefdes van Jezus, wat net bereid is om met ander te deel. Het is so makkelijk. Die oomblik wat ek een ontmoeting met Jezus het, deel ek sy liefde. Al die rest sal bijgevoeg word. Ek moet net begin om sy liefde te deel. Die brand in jou hart, die vuur in jou maag, wat jy weet, ek moet het gaan uitgee. Jezus, ontmoet Jezus, begin sy liefde deel, en die vuur sal sterker word, en al die ander goed sal bijgezet word. Jy hoef nie te wacht tot jy gereed is nie. Jy is gereed. As jy Jezus ken, is jy gereed. Jezus is die gereedmaker. Jezus is die een wat maak dat jy gereed is. Dit moet nie gebeur nie. Dit het. Het jy jou swaard? Het jy volgend jou woord by jou? Het jy jou trusted old swaard? Was ons altyd een wat net anders is as die ander. Ek het dit lompie, maar hierdie is my trusted old swaard wat jare saam met my loop. En ja, dis 'n voorreg. Begryp jou swaard, weet dat die woord wat daar ingegee is deur God is ingegee vir jou. Vir jou. Die woord is ingegee vir jou, vir my. Tot stichting, tot help, tot familiebou in Christus, tot verstaan wie ons paas, dat ons gees oog kan oopgaan, dat ons goed kan sien. En ek is opgewonde oor vanoggend se woord. Ek is opgewonde om met jou te kan deel vanoggend, na harde week, een moeilike week, opgewonde om saam met jou te kan kom sit en een woord te deel wat ek glo is ingegee vir nou. Openbaring vir nou, vir my en jou vir vandag. Dankie dat jy dit saam met my kom deel. En of jy nou lewendig luister op hierdie uitsending en of jy agterna luister, dit maak nie saak nie. Dankie dat jy dit saam met my kom deel. Here, ons wil net kom en vir u kom sê, ons het u so nodig. Soos ons afhanklikheid van u kom verklaar. Here, daar is 10.000 redes hoekom ons afhanklik is van u. Daar is 10.000 redes hoekom ons lief is vir u. Here, daar is 10.000 redes hoekom ons wil vertel van u. Here, u is koning, u is Heer. Ons kom gee oor aan u. Ons kom gee oor aan u. Here, kom en vat die woord wat ek voorberei het, kom vat dit en kom draai dit so dat elke persoon dit sal hoor, dit wat hulle nodig het vir hierdie dag. Here, help dat hierdie woord mense na u toe sal verwys. Net na u toe sal stuur. Net sal weet dat dit gaan oor Jesus Christus. Het gaan nie oor een mens nie, het gaan nie oor een gemeente nie, het gaan nie oor een bediening nie. Here, het gaan oor u. Het gaan oor Jesus Christus, want Here, as dit oor u gaan, gaan dit oor elke persoon wat luister. Want u stel belang, u is lief, onvoorwaardelik vir elke persoon. Dankie dat ons dit kan sê en kan weet en kan glo. U is onvoorwaardelik lief vir elke persoon, net soos wat hulle is.
Here, dankie vir die liefde wat ons nie los soos wat ons is nie. Dankie dat ons 'n werkend proses kan wees. Nader en nader aan U. Ons gee vir U die eer ons. Ons kom druk in by U. Dankie Here. Dankie Here. Dankie Here. Dankie Here. Dankie Here dat ons net by U kan indruk. Dankie Here. Dankie Heilige Gees. Jesus, die naam bo alle name. Ons bid dit in Jesus naam. Amen. Juffrou Lazel is op Vaders Hart Kids, kindertjies Afrikaans, hoewel as in Engels, gaan kyk, gaan leer, raak lief vir Jesus, kry sy woord in jou hartjie. Ek het hierdie week die voorreg gehad, om vir 'n jong mannetjie, 'n jong seun wat een van die dae 11 word, te vra, as ek vir jou sê, Jesus, wat dink jy, wat beteken dit? En sonder om enigszins vir 'n sekonde te huiwer of te dink, sê liefde, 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 Jesus is liefde. Dit is so tot stichting. Dit het my net weer gewys dat wat ek kan verwag iemand gaan sê. En dit wie Jesus is, is so, Jesus is so fantasties. Maar so is wat hierdie ouetjie gesê het. Jesus is liefde. Is dit 'n belewenis in jou lewe? Is dit 'n werklikheid? Is dit 'n werklikheid? Dankie Jan en span. Ons lewe is in die hande en die ou ons was. Ons is totaal is in staat deur die bloed en krag. Die genade is groter as wat ons kon dink of droom. Vergifnis, vrede en die toekomst saam met U. Ons is waarlik vry, deur die bloed van die lam, bloed van die lam. Ons is waarlik vry, deur die bloed van die lam, bloed van die lam. Ons is waarlik is waarlik vry, waarlik vry. Kom, sit die lande saam vanmorgen. Ons lewe is in die hande en die jou ons vas. Ons is tot alles in staat hier die bloed en kraag. Die genade is groter as wat ons kon dink of droom. Vergifnis, vrede en die toekomst saam met U. Kom aan kerk! Ons is waarlik vry, deur die bloed van die lam, bloed van die lam. Ons is waarlik vry, deur die bloed van die lam, bloed van die lam. Ons is waarlik geliefd, ons is nou sterk, ons is geseen, deur die bloed van die lam, ons is gesond, ons is nou ryk, ons is beskerm, deur die bloed van die lam, ons is geliefd, ons is nou sterk, ons is geseen, deur die bloed van die lam, ons is gesond, ons is nou ryk, ons is beskerm, deur die bloed van die lam, bloed van die lam, die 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 bloed van die lam.
het vrij. Hier die bloed van die lam, bloed van die lam, ons is waarlijk vrij. Hier die bloed van die lam, bloed van die lam, ons is waarlijk vrij. Hier die bloed van die lam, bloed van die lam, ons is waarlijk vrij. Zing het samen vanmorgen. Vader, Vader, ons eer U. Vader, ons loof U. In die naam van Jesus, ons zing. Vader, Vader, ons eer U. Vader, ons loof U. In die naam van Jesus. My siel roep hy, loof die Heer. My siel roep hy, loof die Heer. Want U is waardig om aanbid te word. U is waardig. Om aanbid te word. Kom en sing het nou, Vader, ons Heer. Ons sing, Vader, Vader, ons Heer. Vader, ons loof U. In die naam van Jesus. Ons sing, Vader, Vader, ons Heer. Vader, ons loof U. In die naam van Jesus. My siel roep uit. My siel roep uit. Loof die Heer. My siel roep uit. Loof die Heer. Want U is waar. Kom ons blij dat my siel. My siel roep hy, loof die Heer. My siel roep hy, loof die Heer. Want U is waarde om aanbid te word. U is waarde om aanbid te word. U is waarde om aanbid te word. U is waarde, Abba Vader, om aanbid te word. Om aanbid te word. Om aanbid te word. Kom ons aanbid om net saam.
prys die Heer, o my siel, o my siel, loof nou sy grote naam, sing een lied vir die Heer, o my siel, ons loof nou sy grote naam. Die son kom op, dis een nieuwe dag breek, die tyd is hier, om weer te sing, wat my mag tref, en wat ook al voorleef. Mag ek steeds sing, wanneer skemer kom, prys die Heer, o my siel, o my siel, loof nou sy grote naam, sing een lied vir die Heer, o my siel, ons loof nou sy grote naam. Die liefde is groot en geduld onmeetbaar, die naam is groot en die hart is goed, vir al die goedheid sal ons aanhou lof sing. 10,000 redes vir my hartse lief, prys die Heer, o my siel, o my siel, ons loof nou sy grote naam, sing een lied vir die Heer, o my siel, ons loof nou sy grote naam, prys die Heer, o my siel, o my siel, loof nou sy grote naam. Sing een lied vir die Heer, o my siel, ons loof nou sy grote naam. Ja, ons loof nou sy grote naam, o, ons loof nou sy grote naam. Wat my lewe eindig, die einde kom en my tyd is min, dan sal my lied dan vir u wees oneindig. 10,000 jaar en vir ewig meer, kom en sing het nou, prys die Heer, o my siel, siel, loof nou sy grote naam, sing een lied vir die Heer, o my siel, ons loof nou sy grote naam, prys die Heer, o my siel, o my siel, loof nou sy grote naam, sing een lied vir die Heer, o my siel, ons loof nou sy grote naam, ja, ons loof nou sy grote naam, o, ons loof nou sy grote naam. Prys die Heer, o my siel, o my siel, loof nou sy grote naam, sing een lied vir die Heer, o
siel, ons loof nou sy grote naam. Ja, ons loof nou sy grote naam. O, ons loof nou sy grote naam. Dank Jesus. Ons loof die naam. Prys die Here, o my siel. Here, ons loof die grote naam. Here, ons prys die naam. Ons besing die naam. Here, ons roep die naam vanaf die hoogste plekke. Here, U is Vader, maar U is dieselfde tyd God. Jesus, ons Redder, Heilige Gees, die inwonende Godheid, demonstreer die krag van God in ons. Here, dankie dat ons kan saam bid. Dankie dat ons kan saamkom, een van Gees. Here, ons wil kom indruk by U. Ons wil kom indruk by U. Here, ons wil kom indruk by U. Ons wil kom sterk word in die demonstrering van die krag. Geeskrag, dynamoeskrag wat in ons gegee het. Dankie Here. Dankie Here. Here, ek kom spreek in elke hart in, voorbereiding, om te hoor dit wat U wil hê, elke persoon moet hoor. Elke persoon daar waar hulle is, dit wat U vanoggend aan hulle wil gee. Ons gee vir die eer, die lof. Ons maak die naam groot. Here, ek wil kom bid vir die offergawe. Tiendes, liefdesoffer, geloofsoffer, eerste vrugoffer. Here, elke persoon wat die geesbeginsel verstaan van na U toe bring. 'N tiende, dit wat U aan ons gee en toevertrou. Kom ons en ons gee volgens U geeswette aan U terug. Maar Here, ons wil ook om 'n liefdesoffer, geloofsoffer, 'n eerste vrugoffer. Here, elke offer, elke persoon wat 'n offer bring. Here, ons bring net die offers voor U en ons sê Here, ons seën dit. Keer van U seëninge roep ons uit daaroor. Geef dat ons die vyfvoudige bediening sal uitbou daarmee. Ons vra dit in Jesus naam. Amen. Volgend het ek 'n opgebonde woord. En ek vertrou dat jy saam met my gaan opgewonde wees, dat jy my opgewondenheid gaan sien, en dat jy gaan saam deel in hierdie opgewonde wees in hierdie oggend. Ek wil opgewonde wees, dis so 'n voorreg om tyd te spandeer in die woord, saam met geliefdes en vriende in die woord. Hoe lekker is dit nie om net by iemand te kan sit en te kan vry wees om woord te praat, vry te wees om die woord van God te spreek, om in te druk tussen murg en been en te sien dit wat Jesus vir my en jou beplan het. Wat 'n voorreg. Volgend wil ek begin en ek wil vir jou sê dat die titel van die woord het ek genoem en skoene vir sy voete. En skoene vir sy voete. En ek weet die oomblik wat ek dit sê, weet die helfte van julle reeds waaroor ek gaan praat volgend, maar dis okay. Ek's okay. Volgend wil ek hê, jy moet agteroor oorsit en werklik net hoor. Ek gaan begin deur aan jou net 'n storie voor te hou. Storie waarna ek ook nou nie te veel steur aan feite nie. Ek sorg dat dit 'n goeie storie is. En ek wil met jou 'n storie deel oor 'n pa wat twee seuns gehad het. En hierdie pa het hard gewerk. Hy het alles ingesit. Hy was persoon van statuur in sy gemeenskap. Hy was betrokke by die aktiwiteite van die gemeenskap. En hierdie pa het hard gewerk om die beste te gee vir sy seuns. Hy het net die beste in gedagte gehad vir hulle. En hy het hard gewerk, hy het geswoeg om te voorsien, 'n dak oor hulle kop te hê, te sorg dat hulle kan skool toe gaan, klere het om aan te trek, genoeg om te eet, al die aktiwiteite wat hulle wil doen, universiteit. En hierdie pa het werklik hard gewerk om sy gesin te voorsien. Dis was wat hierdie pa se begeerte in sy menswees was, om te voorsien
vir sy familie. Maar ons weet mos nou, daar is baie sulke pa's. En ons verstaan dit nie altyd nie. As ek terugdink aan my eie pa, ons verstaan nie altyd die werk wat hulle doen om aan ons te voorsien. Want baie van hulle spreek dit nie. Spreek nie uit dat dit vir hulle vreugde is om dit te doen vir hulle kinders nie. Alhoewel dit is die rede hoekom hulle dit doen. Maar ek wil nou nie te veel daaroor sê nie. Die jongste ouetjie van hierdie twee seuns tel bietjie probleme op. Hy is nou al so 20 en sy ou boet is die ou boet wat alles reg doen. Almal is lief vir hom, almal hou van hom. Hy doen alles reg die eerste keer en hy is 'n presteerder. En hierdie jong ouetjie, as ek hom maar so kan noem, ek wil hom nou nie 'n naam gee nie, want as ek hom 'n naam gee, dan gaan een van julle dink ek praat van jou. Maar hierdie jong ouetjie tel 'n bietjie probleme op. Raak depressief, raak aggressief. Hy sien nie meer lus vir die lewe nie. Hy voel hy kan niks doen nie. Hy voel hy staan in die skaduwee van sy ou boet. Hy kan niks doen nie want oral waar hy gaan, deur die skool, laerskool, hoërskool, universiteit toe, almal meet hom altyd aan hierdie broer van hom wat alles reg doen. Almal ken sy pa. Hulle bly op die plaas, hulle gaan na die skool toe op die dorp, maar almal ken sy pa. Almal by die skool het sy broer geken. Almal nou op universiteit het sy broer geken. Almal weet wie sy pa is en almal het 'n verwagting van hom. En hy voel partymal hy kan nie daarna oplewe nie. Hy kry so 'n bietjie genieting uit Facebook uit en hy post goed op Facebook en hy kry 'n bietjie aandag en hy voel bietjie beter oor homself. Maar hy is ook beperk tot wat hy kan opsit want almal weet sy, almal ken sy pa. Almal ken sy broer. En hy maak 'n besluit. Sit so by sy eie in sy staat van depressie, in sy kwaad wees, in sy woede wees, sy ongelukkig wees. Besluit hy, hy gaan die universiteit los. Bel vir pa. Sê, pa, ek gaan uitdrop. Ek gaan nie klaarmaak nie. Sy pa onmiddellik voel dat sy pa nie goed genoeg is nie, want wat het sy pa nou verkeerd gedoen? Ek gee vir jou alles wat ek wil, wat ek kan. Hoor jy? Ek gee vir jou alles, ek doen, ek werk. Ek werk so hard om jou daar te hou en dis nou wat jy vir my teruggee. Hoor ons. Die pa onmiddellik sien die skande. Almal ken hom, almal weet wie sy. Nou moet hy vir hulle gaan vertel, sy seun. Sy seun nie klaar gemaak op universiteit nie. Dit mors nogal 'n bietjie met die pa se kop. Hierdie jong ouetjie gaan verder. Sê vir sy pa, toe hy terug is op die plaas. Pa, ek wil uit hierdie dorp uit. Ek moet weggaan hierso. Ek het nie 'n lewe hier nie. Ek is nie gelukkig hier nie. Geen my erfporsie. Geen my dit wat my toekom. Dit waarvoor pa so hard gewerk het vir my. Gee dit vir my nou. Ek sal op 'n ander plek 'n lewe gaan maak. Dis hard, is moeilik vir die pa. Maar soos wat 'n pa is, doen hy dit. Sy pa gee hom sy erfdeel. En hierdie ouetjie besluit, Gauteng is nie vir hom nie. Hy gaan 'n nuwe lewe bou. Kaap toe. Gaan Kaap toe. Koop onmiddellik vir hom 'n beter kar. Maar hy slim, hy koop dit nie met die geld wat hy kry as erfpos nie, hy koop net met 'n gedeelte daarvan. Hy finansier die res, want hy weet, hy verstaan geld, hy wil sy kapitaal hou. Ander man se geld gaan spandeer en is hier af Kaap toe met sy nuwe convertible Mustang. Dit gaan lekker. Hou onder die Kaap sy vry, hy kan video's post soos hy wil, daar is niemand wat om hom is, daar is niemand wat na hom kyk nie, hy hoef nie verantwoording te doen aan iemand nie. Skielik is dit lekker op universiteit. Want hy gaan daar aan met universiteit gaan, sal daar bietjie gaan nuwe vriende, nuwe mense. Het gaan lekker, want hy die geld, hy kan koop. Baie vriende, want hy koop. Goeie lewe, hy kan baie video's maak. Skielik is dit sommer TikTok en Insta. Ek hoor dis nou wat die jonges praat van Instagram. Skielik is dit TikTok en Instagram. TikTok en Insta, laat ek ook nou inklink. Maar weet jy, toe kom COVID. Skielik is die geld te min, geld is op,
kan nie meer vir alles betaal nie. Skielik is die vriende weg, want hy betaal nie meer vir alles nie. Skielik, sê die bank, maar ons soek die kaart terug. Skielik tuimel sy lewe in mekaar. Sy kop, gaan nie terug huis toe nie. Gaan nie terug huis toe nie. Hoor jy die hardkoppigheid van die jongman? Het jy dit al gehoor? Trots keer hom, om met sy pa te praat daaroor. Trots keer hom. Besluit, hy sal op 'n vriend van hom, met die ander kant Stellenbosch, sy pa sy plaas gaan werk. En eindig op, sy dagtaak met varke op te pas. En soos wat die dae aangaan, en hy elke dag dieselfde ding moet doen en die varke moet oppas. Die oggend en die aand die varke kos gee en hulle dan gaan oppas. Kom hy agter, maar dis nie waarvoor hy gemaak is nie. Dis nie lekker nie. Want toe hy nog in die huis was, by sy ma en pa die broodblik gewerk. Elke keer wat hy die broodblik oopmaak, was daar brood in. Die broodblik het gewerk, skielik werk sy broodblik nie. En hierdie plaas waar hy nou is, het hy nie toegang tot die broodblik nie, so hy weet nie eers of hulle broodblik werk nie. En skielik onthou hy, maar by sy pa, op die plaas, daar waar hy net wil wegkom, daar werk die broodblik. Daar werk die broodblik selfs vir die werkers, hulle kry kos. Hy onthou hoe goed sy pa die werkers hanteer. En hy sit en hy veg in homself, oor kan hy minder word, sodat hy meer kan hê in die lewe. Teruggaan, die skande van teruggaan. Ek lees vir jou stikkie in die woord, Lukas 15 vers 18 en 19. Ek sal opstaan en na my vader gaan, en ek sal vir hom sê, Vader, ek het gesondig teen die hemel en voor u. Hoor ons hierdie stoei in sy hart, hoe hy homself moet voorberei om besluit, maar wat gaan hy doen? Hoe gaan hy aankom? Wat gaan hy sê om aan te kom? Die realiteit van minste wees. Maar sy kop mors met hom. Want hy bedink vooruit. Maar wat gaan my pa nou sê? Ek het die geld verkoos. Ek het sy naam verkoos. Ek het uitgedrop op universiteit vir die tweede keer. Ek is niks werd. Hoor jy hierdie geveg in sy kop? My pa gaan my nie aanvaar nie. Ek is nie goed genoeg nie. Plaas ek maar soos my ou boet was. Gaan my pa my vertel ek ryk soos die varkok waar ek vandaan kom? Hoor vers 19. En ek is nie meer werd om die seun genoem te word nie. Wat hy dink in sy kop om sy pa te sê. Ek is nie meer werd om die seun genoem te word nie. Maak met my soos een van die huurlinge. En so kom ek en jy in 'n wêreld waar die goed nie uitwerk nie. Waar ons onsself bevind asof in 'n varkhok. Self bevind in 'n toestand. En dan kom ons en ons kom staan voor Jesus. Wat vertel jou kop jou? Wat vertel jou kop jou oor jou aanvaarding? Is jy goed genoeg? Wat ervaar jy? Jesus, aan die ander kant, aan die teenkant van hoe hierdie seun in sy kop dink, verwag jou net soos wat jy is. Hy soek voortdurend by jou om hom te herken, om te weet op jou eie gaan jy dit nie maak nie. En hierdie seun moes uitvind dat hy dit nie op sy eie gaan maak nie. Moes uitvind dat daar geen vervulling in die wêreld en die wêreldse goeders is nie. Ek lees vir jou Lukas 24 vers 31. Net die A gedeelte van die versie. Toe is hulle oë geopen en hulle het hom, Jesus Christus, herken. En in ons situasie moet ek en jy gaan en Jesus Christus herken.
hierdie oë wat oopgaan en Jesus Christus herken, is een wonderwerk waarvoor ons bid. Die wonderwerk om Jesus te herken en besluit om hom te volg. Ons moet Jesus herken in die bediening. Ons moet Jesus herken in wat ons doen. Ons moet Jesus herken in waar ons ons bevind. Zodat mensen om ons Jesus kan herken. Jesus kan vind. Ek lees vers 20 verder in Lukas 15 vers 20 tot 24. En hy het opgestaan en na sy vader gegaan. En toe hy nog ver was, het sy vader hom gesien en innig jammer vir hom gevoel. Hoe het sy vader hom gesien toe hy nog ver was? Want ek het al gehoor iemand sê dat die vader het gereeld elke dag na die pad gekyk, verlangend dat hy sy seun sal sien kom. En toe hy nog ver was, het sy vader hom gesien en innig jammer vir hom gevoel en gehardloop en hom omhels en hom hartlik gesoen. Sien jy die uiteinde van die versie? Maar kom ons stop net vir 'n oomblikie en ons kyk na die eerste deel van die versie. Ek weet, ons wil allemaal uitkom by die innig jammer, byna hom toe gehardloop, hom omhels en hom hartlik gesoen. Maar daar moes iets gebeur voor die tyd vir dit om te kan gebeur. Wat het gebeur? Die eerste deel van vers 20. En hy het opgestaan en na sy vader gegaan. Hoor jy die twee werkwoorde, opgestaan en gegaan? Sit ons nog? Ek en jy, elke dag, so wat ons met mense omgaan, om hulle te bemoedig, te help, om in die twee werkwoorde in te stap, sodat hulle sal opstaan en na die Vader sal gaan. Sodat hulle sal opstaan en Jesus Christus aktief sal gaan soek. Jesus se liefde is altyd daar. Jesus se liefde is altyd dieselfde. Weet jy, Jesus se liefde is dieselfde vir elke een van ons. Die wildste ou wat jy aan kan dink, tot die laniesste, meer reguit loop persoon waaraan jy kan dink. Almal, Jesus se liefde is dieselfde. Sy kruisdood vir almal. Volledig. Dis maar net party van ons erken dit. Vat dit. Wat vertel die wereld jou oor Jesus? Wat vertel die wereld jou oor Jesus se liefde? Jy is nie goed genoeg nie. Jy moet nog net dit en dit doen. Jy moet nog net dit en dit los. Die goeie nuus is, Jesus het jou lief net soos wat jy is. Maar as jy hom aanvaar, is hy so lief vir jou dat hy jou nie gaan los soos wat jy is nie. Net daar vind jy jou doel in die lewe, jou vreugde. Is jy sonder vreugde, is jy sonder doel, soek na Jesus. Jesus is jou doel in die lewe. Jesus is jou doel in jou lewe. Vers 21, en die seun sê vir hom, Vader, ek het gesondig teen die hemel en voor u, en ek is nie meer werd om die seun genoem te word nie. Verontmoediging voor die lewende God. En ek en jy moet die liefde van Jesus dra, sodat broers en susters hulle self sal verontmoedig, nie voor ons nie, niks vir ons bewys nie, vir Jesus erken, en hulle verontmoedig voor die lewende God. Waar is jy vandag? Wat is jou teleurstelling in self? Wat is dit wat jy dink jou weghou van verontmoediging voor Jesus? Wat denk jy is dit wat keer dat jy Jesus se liefde ervaar? Jesus wil jou wys dat elke een van die teleurstellings, elke een van die negatiewe goed wat jy aanvaar, oor hom, oor jou posisie, is 'n leuen van die duiwel. Want hierdie seun verwag dat sy pa hom gaan vertel, jy ryk soos die varkhok.
verwag dat sy pa hom gaan vertel, jy is nie welkom nie. Maar wat gebeur in hierdie story? Die pa sê vir sy diensknegte vers 22. Maar die vader sê vir sy diensknegte, bring die beste kleed en trek hom dit aan. Broer, suster, vandag wil Jesus Christus self jou kom toevou. Hierdie kleed, die beste kleed, wat hulle in hierdie seun moet kom toevou mee. En Jesus Christus, jou beste kleed, die Heilige Gees, die inwonende Godheid, jou helper en beskermer. Jesus Christus, alos parakletos, die alomvattende, alomvattende God, die inwonende Christus in jou, die helper, die beskermer. Net so wil Jesus Christus sy kleed om jou kom sit in hierdie dag. Wil jy Jesus ontvang? Sy kruisdood aanvaar? Die Heilige Gees, die inwonende Godheid verwelkom? Ontvang in 'n oomblik van Jesus se kruisdood aanvaar. Die kleed wat jou omvou, jou toevou, jou helper. Die res van die versie lees en gee 'n ring vir sy hand. Sy vader, hierdie seun wat weg is, wat sy erfdeel gaan verkoos, kom terug vir ontmoedig hom. En wat sê die vader? Nee, jy is nie goed genoeg nie. Bring vir hom die ring, bring vir hom die seël. Die ring is die seël van die familie. Die ring maak dat jy kan gaan koop enige plek wat jy wil. As jy daai ring wys, dan is die pa goed om te betaal. Die familie is goed om te betaal. En die pa herstel hom. En net so wil Jesus jou herstel. Koning, erfgenaam van God. Die vader se ring is die seël vir die wêreld om te wys, om te weet dat jy erfgenaam is. Versie lees verder en skoene vir sy voete en dis ons titel vir vandag. En skoene vir sy voete. Broer, suster, hierso is 'n groot geeswaarheid in vir my en jou. As ons Jesus Christus aanvaar as vir ons, se kruisdood as vir ons, as ons Jesus Christus aanneem as ons verlosser en saligmaker, dan gee hy ons die kleed, die inwonende Godheid wat ons toevou. Hy gee ons die ring om te sê, maar jy is nou deel van hierdie koninkryk. Jy kan gaan doen, jy het al die krag, al die mag wat in hierdie koninkryk is, het jy. Jy het die ring. Maar hy gee ons ook skoene vir ons voete. Die skoene vir die bereidheid van die evangelie. Kan jy onthou toe jy die wapenrusting gaan leer het? Skoene vir die bereidheid van die evangelie. En ek en jy moet die evangelie gaan uitdra. Is jy bereid om die evangelie te gaan uitdra? Is jy bereid om die werk in die koninkryk te gaan doen? Want dit is deel van wat hierdie seun ontvang. Dit is deel wat my en jou toeval die oomblik wat dit gebeur. En bring die vetgemaakte kalf vers 23 en slag dit en laat ons eet en vrolik wees. Want hierdie seun vir my was dood en het weer lewendig geword. En hy was verlore en is gevind. En hulle het begin vrolik word. Waar kom hierdie versie vandaan? Net so 'n stukkie voor in Lukas 15. Die storie van die verlore seuns wat ons hierdie storie ken. Net voor die storie van die verlore seun wat op vers 11 begin. Vers 10 lees so een van die skrifte in die woord wat ek versies wat ek die meeste geniet. So sê ek vir julle, is daar blydskap voor die engele van God oor een sondaar wat hom bekeer. In hierdie situasie, hierdie seun, omdat hy terugkom na sy pa toe, blydskap voor die engele, 'n party in die hemel, my vertaling, ek sien 'n party in die hemel, blydskap voor die engele van God. As hierdie 'n movie was, wat ek besig was om hier vir jou te af te speel, dan sou ek nou dramatiese musiek in die agtergrond gehad het. Want ons gaan nou vers 25 lees van Lukas 15. Ek sou soos in George daai do-do, kan jy hoor, kan jy hierdie dramatiese musiek hoor? Want hierdie storie gaan aan. Hierdie storie hou nie hier op nie. Hierdie is 'n wonderlike einde, maar hierdie storie hou nie hier op nie. Want daar's 'n ou boet. Daar's nog 'n ou boet. Vers 25. En sy oudste seun, hierdie pa, sy oudste seun, was in die veld, en terwyl hy al nader aan die huis kom, hoor hy musiek en beerdsange.
vers 26. En hy roep een van die diensknegte na hom toe en vra wat dit beteken. Vers 27. Die sê vir hom, die broer het gekom. Jou baba boet is terug by die huis. En die vader het die vetgemaakte kalf geslag, omdat hy hom gesond teruggekry het. En net daar, spring die godsdienst gees op in hierdie broer. Jy sien die ou boet. En hier is die openbaring wat ek vandag met jou wil deel. Hierdie ou boet, vir hierdie oomblik en hierdie woord wat ek met jou deel, verteenwoordig hierdie ou boet, die godsdienstgees, die kerk, die godsdienstgees in die kerk. Want wat doen ons? Enige iets wat iemand doen en sê, dan spring hierdie godsdienstgees op, en skielik is dit arme ek, Wurmpie Jakob. En die kerk opereer in hierdie godsdienstgees, soos hierdie ou boet nou vir ons wys. Jy moet goed genoeg wees om dit te verdien. Hierdie seun, hierdie jong boet, volgens hierdie ou boet, was nie goed genoeg om dit te verdien nie. En ek en jy in die kerk moet seker maak dat ons nie na ander mense kyk en dink hulle is nie goed genoeg om dit te verdien nie. Want dit is die godsdienstgees. Jy is nie goed genoeg om te mag bid nie. Jy moet eers dit en dit doen voor jy mag bid. Amper sê ek snert. Twak man, as ek Jesus Christus in my hart het, het ek alles wat ek nodig het om te bid. Volgens watter toets is ek nie goed genoeg om te bid nie. Volgens wie se toets is ek nie goed genoeg om te bid nie. Met Jesus Christus in my hart, onvoorwaardelik Christus bid. Ja, ek gaan leer. Ek gaan leer, so wat ek die woord leer, so wat kennis opdoen, so wat ek leer om woord, om skrif in te bid, soos wat ek leer om op te staan in my autoriteit, en ek kan enige voorbeeld gebruik het, gaan ek leer en ek gaan beter word, gaan meer effectief raak. Maar die kerk wil jou onderdruk, hierdie godsdienstgees wil jou onderdruk, wil seker maak, dat jy eers moet in lijn kom, met wie hulle dink. Jou gebedslewe sal meer krachtig word, soos wat jy in verhouding met God groei. Maar moet nie dat hulle jou keer om dit vandag een af te doen. En so moet ons vandag kom en dan sê, Here, ons wil nie een godsdienstgees in ons heen nie. Ons wil nie kom kyk of ons beter is as ander nie. Ons wil nie kom kyk of ander het verwerk nie. Ons wil nie soos hierdie ou boet wees en sê, maar hey, hierdie jonger boet verdien het nie. Kyk wat het ek alles gedoen. Sê vers 28, ek lees vir jou. En hy kwaad geword, en wou nie binne gaan nie. Sy vader gaan toe uit en smeek hom. Ons kan nie mense smeek nie. Ons gee die waarheid. So is daar baie mense wat wil kerk toe kom, maar hulle wil hê, jy moet hulle smeek. Ons kan nie, die tyd vir mense smeek is waarheid, is verby. Ons gee die waarheid. Ons bid vir hulle. Maar hulle moet self doen, onthou die twee werkwoorde. Jy kan enig iemand anders aan wie jy dit gaan voorhou, die waarheid gee, maar jy kan geen ander persoon sy lewe leef nie. Hulle oë moet self oopgaan, hulle moet self die waarheid sien, hulle moet self sien waar hulle die godsdienstgees moet verlaat. Vers 29, maar hy antwoord en sê vir sy vader, kyk, ek dien u so baie jare, hoor hoe klink dit, hoor hoe mooi klink dit, ek het nooit die gebod oortree nie, en vir my het hy nooit een bokkie gegee, so dat ek saam met my vriende kon vrolik wees nie. Skielik, dreig die kerk, ek en jy. Skielik, dreig die kerk, ons met hulle bydra. Ons sal, as die kerk nie so en so presteer nie, volgens ons denke, volgens wat ons beplan, gaan ons nie meer ons bydra maak nie. Skielik, vertel ons die kerk dat, hoe lang ons al in hierdie stoele sit. Godsdienstgees. Alles gaan oor die hart. Weet jy, daar is twee werkwoorde wat ons gelees het, maar het gaan oor jou hart. The religious spirit, die gees van godsdienstigheid, maak dit ons nie die waarheid van Jesus en die kracht wat ons in en deur hom ontvang,
gebruik nie. Die kerk het tandeloos geword, het sonder krag geword. Mense sê, maar ons sien God nie. Wat 'n aanklag teen die kerk. Want hulle sien nie die krag, hulle sien nie die werking van die Gees nie. Hulle sien nie die krag wat Jesus Christus aan ons gegee het in operasie nie. Weet jy, Jesus stel belang in jou hart. Ons probeer om mense te troos en nie die appelkaart te skud nie. Maar partymal, dit is net hoor. Dit is die waarheid. Jesus stel belang in jou hart. Indien jy jou hart onvoorwaardelik aan hom gee, sal hy al die begeertes van jou hart vir jou gee. Maar al die begeerlikhede, die wêrelddeel afsny, dit sal van jou afval. Dit sal niks wees nie. Vers 30. Maar toe hierdie seun van u kom, wat u goed, die ou boet wat praat van die jong broer, wat sy goed met hoere deurgebring het, het u vir hom die vetgemaakte kalf geslag. Toe sê hy vir hom, kind, jy is altyd by my, en al wat myne is, is joune. Hier is die probleem. Broer, suster, ons is Christene. Ons is lief vir Jesus, ons is volgelinge. Ons is in die kerk. Maar ons is sonder krag. Want hierdie pa sê, alles was nog altyd joune. Maar ons sit, en ons is sonder krag. Ons wag vir iemand anders om te bid. Ons wag vir iemand anders om te doen. Daarom kom ons met Home Fellowship, ons kom bemagtig jou, ons kom gee jou die geleentheid om te groei, om binne in dit in te stap, binne in dit in te doen. Want ons moet nie die deur oopmaak vir die godsdienstgees nie. Hierdie godsdienstigheid gees moet ons kom afsny. Kom verwerp. Sodat elke een weet ons kan in krag staan. Lukas 24 vers 45. Toe open hy hulle verstand om die skrifte te verstaan. En so bid ek en glo ek en staan ek vandag. Dat hy, Jesus Christus, jou verstand sal open om hierdie verskrifte te sien, te verstaan. En skoene vir sy voete. Sodat ek en jy die bereidheid van die evangelie sal aantrek. Die skoene vir ons voete. Dat ons hierdie godsdienstgees sal afsny, sal verwerp. Hierdie godsdienstgees sal vertel om te gaan. Ek lees die laaste versie van Lukas 15 vers 32. Ons moet tog vrolik en bly wees, want hierdie broer van jou was dood en hy het weer lewendig geword. En hy was verlore en is gevind. Hoekom sê die ongelowiges, hulle glo nie in God nie? Want die kerk is besig met godsdienstpleeg. Opereer nie in die krag, die volle demonstrasie van die krag van God nie. In hierdie woord vanoggend, terwyl ek met jou gedeel het, het ek aan jou 'n paar offers gemaak. Het jou 'n paar geleenthede gegee om te sê, maar ek wil koop. Jou 'n paar koopgeleenthede gegee, soos die verlore seun moes besluit om na sy pa te gaan. Het jy vanoggend gesê, maar wow, ek is nie seker dat ek aan my pa gegaan het nie. Ek is nie seker dat ek Jesus Christus kruisdood aanvaar het nie. Dan wil ek vir jou bid. Here, elke persoon wat besluit het om u aan te neem, Here, ons bid nou en hulle bid saam. Jesus, ek aanvaar u kruisdood as vir my lewe. Ek aanvaar u kruisdood as vir my lewe. Dankie dat ek nou kind van God genoem word. Amen. Daar is nie 'n formule met God nie. Ons wil in godsdienst soveel formules en goed inbou. Jesus wil hê jy moet hom aanvaar. Sy liefde aanvaar. Iets anders wat ek vandag aan jou voorgehou word. Het jy die godsdienstgees identifiseer in jou? Het jy die godsdienstgees identifiseer in jou? Sê vir die godsdienstgees, godsdienstgees, ek verwerp jou. Elke gees van godsdienst, elke godsdienstgees wat verwerp is in hierdie oggend. Ek sê vir jou godsdienstgees, jy sal gaan. Los hom. Jy sal gaan. In Jesus naam. Wees vry. Het jy in hierdie oggend depressie, agressie, nie lus vir die lewe,
geen hoop, kan niks doen nie. Is niks werd nie. Het dit deel gewees van jou belewenis terwijl ek bid? Dan wil ek vir jou kom bid. Ek wil elke een van die geeste wat jou kom bezig hou, elke een van die geeste wat jou kom vertel dat jy nie goed genoeg is nie, wil ek kom aanspreek. Sê vir jouself, indien jy een geest van depressie het, sê geest van depressie, ek verwerp jou. Geest van depressie, ek spreek jou aan in die naam van Jesus Christus. Gaan. Gaan. Het jy agressie? Verwerp die agressie. Sê, agressie, ek verwerp jou. Agressie in die naam van Jesus Christus. Gaan. Los hom. Los haar. Is jy nie lus vir die lewe nie? Sê. Hierdie lusteloosheid, ek verwerp jou. Lusteloosheid, jy sal gaan. Jy is verwerp. Jy is verwerp. Jy sal gaan. Wees vry. In hierdie oggend wil die Here kom en hy wil jou kom voorhou die story van die verlore seun. Moenie verlore wees nie. Erken Jesus Christus. Kry die inwonende Godheid, die kleed, die ring, die skoene vir die breedheid van die evangelie. Staan op. Staan op en gaan na jou pa toe. Ontvang hierdie geskenk, sodat jy die krag kan hê, sodat jy nie soos die ou boet onvergenoegd vingerwysend is nie, maar dat jy met autoriteit sal staan, dat ons hierdie godsdienstgees nou vir altyd verwerp. Dis uit, dis weg, in die naam van Jesus. Here, ons kom en ons gee al die krag, ag al die eer. Dankie vir u krag. Here, vir u die eer. Dankie vir die krag. Sodat ons kan gaan en kan werk. Dat ons in die geestdimensie die krag kan hê om vir iets te kan sê gaan en dit gaan. En dit gaan. In Jesus naam. Broer, suster, ek bid vir jou. Ek bid vir jou 2 Korintiërs 13 vers 13. Die genade van die Here Jesus Christus en die liefde van God en die gemeenskap van die Heilige Gees sy met julle almal. Amen. Was 'n voorreg om saam met jou te kuier in hierdie dag. Gaan en wees 'n seën.